Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om amptelik aan die einde van hierdie week saam met julle te kan bid. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons gedra is deur hierdie dag en dat ek vir julle kan bid. Kom ons bid saam. Vader, verskriklik baie dankie dat ek vir my boeta en sissa kan bid vanaand. Liewe Here, baie baie dankie vir u hand oor ons deur hierdie dag en weer eens baie dankie vir die week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie dat ons weet, dat ons weet, dat ons weet. U hand is elke oomblik oor ons. Liewe Here, u vou ons toe in die arms. U teenwoordigheid is daar. Ons moet dit net soek. Here, baie baie dankie in Jesus Christus naam vir hierdie naweek wat nou voorlê. Ek bid vir elke boeta en sissa wat hierdie naweek kan rus, Here. Vader, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week, Here. Ek bid dat hulle die stof van hulle voete sal kan afskud, dat hulle vrede sal kan beleef in hulle midde. Ek bid, Here, dat hulle sal kan herlaai van dit wat hulle so uitgeput het hierdie week, dat hulle verfris kan wees vir die volgende week wat voorlê, in Jesus Christus naam. Vir hulle wat kan gaan slaap in die aande, Here, mag hulle goeie rus ontvang. Ek bid vir 'n soete nagrus, Here. Vader, my gebed is dat hulle sal kalmte beleef wanneer hulle slaap, dat hulle rustigheid sal hê in hulle gedagtes en in hulle harte, Here. En ek bid in Jesus naam vir vrede wanneer hulle slaap, sodat selfs hulle drome ook sal vrede hê in Jesus naam. Liewe Here, vir die wat werk in hierdie naweek en ook so in hierdie aande wat voorlê, Vader, vul hulle asseblief met krag en met wysheid. Ek bid dat hulle versterk sal wees. Ek sê vir u dankie vir die voorbeeld wat hulle stel om ten spyte van die ure, ten spyte van die nagskof, ten spyte van wat hulle moet opoffer, dat hulle nog steeds wil werk om vir hulle 'n toekoms te bou en so ook, Here, vir hulle families te sorg. Ek bid vir seëninge op seëninge om oor hulle te val, liewe Here, op hulle werk, op hulle hande, hulle toekoms in Jesus Christus naam, dat bevordering sal plaasvind, dat, liewe Here, promosie na hulle kant toe sal kom, in Jesus Christus naam. Ek bid, Here, en ek vra dat hulle sal weet, dat hulle sal weet, al sien mens nie altyd hulle harde werk raak nie, u sien en u is trots op hulle. En dit bid ek vir die aande en ook vir die naweek. Here, vir Sondag se dienste, ek bid dat u elke byeenkoms sal seën. Liewe Here, salf die prediker se lippe, dat die woord wat bedien word, 'n woord sal wees wat harte aanraak en lewens verander. Vir die aanbiddingsspanne, Here, bid ek dat die musiek en die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkom, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Liewe Here, ek bid en sê dankie vir talente wat gebruik kan word om u naam te verheerlik. Vir die wat in en om die kerk 'n diensplig het, dankie vir dit wat hulle doen om seker te maak alles loop reg by die dienste. Liewe Here, ek bid dat u hand oor hulle sal wees en dat hulle weet u guns rus op hulle, in Jesus Christus naam. Vader, vir vanaand se aktiwiteite wat gaan plaasvind by kerke, bid ek dat, liewe Here, elke lesing wat aangebied word, dat hierdie lesing op so 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan en dat hulle iets sal kan vat daaruit en kan gaan uitleef. Liewe Here, ek bid vir selgroepe wat bymekaar kom, dat die woord wat bedien word op so 'n vlak gebring sal word, dat elkeen dit sal verstaan en, liewe Here, dat iets in hulle aangeraak sal word in Jesus naam. Mag u teenwoordigheid elke vertrek vul, fisies of aanlyn, en ek bid vir u Heilige Gees om die atmosfeer te vul met rustigheid en 'n soete geur van ons Hemelse Vader. Liewe Here, beskerm asseblief my boeta en sissa deur hierdie aande wat voorlê, en ek bid, Here, om hulle veilig te hou deur die naweek, en mag die kosbare bloed oor elke kerk uitgestort word Sondag, waar dienste in u naam gebring gaan word. Dit bid ek alles in die lieflike naam van Jesus vanaand, want ek is lief vir u, Here. Ek loof en prys u, want ek weet, daar's niks en niemand soos u nie, in Jesus naam. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself deur hierdie naweek. Geniet julle naweek. Staan sterk, wees sterk. Vir julle wat kan rus, gebruik daai tyd om te rus. Vir julle wat moet werk, die Here sien julle werk en hy is trots op julle. Dan, natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek maandagoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.